Goeiedag inwoners. Ons het 'n ongelooflike voorreg vandag om met Liesel van Kokerboom Kaas te gesels by Bokmakierie in Velddrif. Baie baie welkom, Liesel. Dankie, welkom aan julle. Baie dankie dat ons die voorreg het om vir ons kykers van julle kaas te vertel. Hulle het dit so mooi bedien. Kyk hoe vrolik en heerlik lyk hierdie tafel, reg vir die feesseisoen. Julle is nou nie hier by Bokmakierie. Ons het verlede Saterdag ons amptelike opening gehad en dis ons wou maar net die verkeer na Hopefield toe wou ons hiernatoe en die verkeer van die creamery wou ons hiernatoe lok en 'n oase skep, letterlik 'n oase tussen al hierdie plante vir mense net te kan sit en 'n super wonderlike produk te geniet hier in hierdie tussen die plante. Bokmakierie is al baie lank aan die gang. En hierdie is, ek dink, 'n marriage made in heaven. En vir die eerste keer het ons ook 'n space gehad, want ons het nou hierdie toegang tot hierdie teetuin. En ons maak nie meer net kaas nie, ons maak nou ons ligte spyskaart, soos julle kan sien, is bruschettas en ons baie gewilde steen pie wat die camembert is. Dis ons white steenbras is soos 'n camembert. En so nou kan mense hier sit en 'n ligte maaltyd geniet. Ja, saam met die beste koffie. So dis fantasties. Die omgewing is ook so heerlik en so rustig. So dit is absoluut as jy oor toe maak en jy hoor die spreiers ook wat so lekker die plante en die skilpaadjies wat rondloop. Dit is absoluut ongelooflik. En wat lekker is, is dit is familievriendelik. So die kinders kan saamkom. Dit is iets heerliks om te geniet met die hele gesin hier by julle. Kokerboomkaas is nie 'n onbekende naam nie. Nie meer nie. Definitief nie, nee. So dit is 'n absolute treat om jou gesin hiernatoe te bring, julle kaas te geniet. Vertel 'n bietjie vir ons. Ek weet jy was vroeër ook op die episode, maar vir die kykers wat dit gemis het. Wat behels die kaasmakery? Die rede hoekom hierdie produk uitstaande is, is ons maak gebruik van die Golden Guernsey melk. En die enigste rede is, dit is verteerbaar vir die mens. Die enigste geregistreerde herd Golden Guernsey is op 'n plaas tussen Velddrif en Houtfield. En elke oggend, en ek dink dit is wat die algemene mens daar buite nie weet van kaas maak nie, is 'n kaasmaker se dag begin net na 4 uur. En dit is 'n lang proses. En ja, so dit is lang ure om daai kaas, ons het so 'n groot verskeidenheid kaase. So ja, 'n kaasmaker se dag dag voor dag. En op hierdie spyskaart huidiglik het ons die kaas wat ons gebruik is ons dubbel roomkaas wat van die Golden Guernsey gemaak word. En op hier en in die melanzaan gebruik ons die Black Bean stilt en in die steenbras, hier is die white steenbras wat net in 'n puff pastry toegemaak is. So vandag het ons net, as jy praat van die kaas, dis al kaas wat ons vandag op die bord het. Maar ons het 'n wonderlike verskeidenheid. Ons het kaas met komynsaad, kaas wat gevry word met paprika aan die buitekant. Daar's een wat met pinotage in het wat genaamd Cape Cobra. Ons het verskeie blou kase. Ons het twee goue sterre gewen volgens die Food and Home Taste. So die een is ons die white steenbras goud gewen en die Black Bean stilt. En vir hierdie seisoen het ons hulle in 'n baie mooi gift box ons beskikbaar is. En ja, so dis net 'n maar mens moet proe om te kan verstaan hoekom hierdie melk anders is as ander gewone. Ek dink julle het ons ongelooflik baie moeite gedoen. Dit lyk verruklik. Baie baie dankie daarvoor. Dit is 'n groot werk vir ons span, al hierdie heerlike goedjies wat julle vir ons so voorberei. So ons gaan dit definitief geniet. Geniet dit. Sê gou vir my, ek wil by jou uitvind. Die kaas, soos as jy nou by die huis kom, jy het nou jou kaas gekoop en jy wil dalk nou veral met die feesseisoen dit uitpak. Wat 'n lekker kaasboer. Ja, wat vir tipe wyne pair lekker saam met die kaas? Weet jy, jou palet gaan dit dikteer. Ons nie meer 'n ding van, jy weet, ek sê altyd ons no rules. Dis enigste ding wat jy vir jouself doen, is dit wat jy eet. En as jy 'n rooiwyn verkies saam met enige van die ander kase, daar is geen spesifieke reël nie. Ek sê net altyd vir mense dat op 'n kaasbord moet jy vir soveel verskillende smake cater. Jy moet altyd 'n blou kaas opsie hê. Jy moet altyd een kleinerige kaas hê, veral as daar jonger kinders is. Ons het die red mold, die Jacana wat meer vir en die smoked kelp gull wat soos 'n bacon nasmaak het, want hy gaan deur 'n besonderse rookproses. So jy het jou kleiner kaas, jy het jou blou. Ekskuus tog, en dan het jy een met miskien met 'n komyn in of die red wine reduction. Net om vir al die verskillende smake te kyk. Ja. En 'n kaasbord is nooit, jy moet weet, behalwe vir deegbord, vye werk altyd en ons het die narkies wat ons in stroop koop, die naartjies preserve wat beautiful lyk op 'n kaasbord. En dan natuurlik jou brode, jou beskuitjies. Die steenpaai is baie uniek in die opsig. Dit gee vir jou letterlik 'n warm opsie vir jou kaasbord. So al die ander eet hou jy koud en hierdie, maar natuurlik gaan jy dit mos nou nie op 'n verhoog doen. Hy reeds die pastry. So dit is 'n warm opsie wat nuut is vir 'n kaasbord. Maar jou olywe, jou enigiets werk op 'n kaasbord. Jou charcuterie, ons het 'n groot reeks charcuterie ook. Ja, dit is 'n fantastiese ding, veral as jy nou vir 'n klomp verskillende mense werk met almal het hulle eie preferences. En 'n kaasbord voel ek kan kompleet maar klein hanteer. So, en dis baie vullend. Baie. Jy gaan, as jy 'n ordentlike kaas tafel dek, dit is vullend. En wat lekker is, is as jy enige wyn daarmee kan pair, dan is almal gedek. Enige wyn, maar ek persoonlik verkies gin and tonic saam met 'n kaasbord, maar dis maar ja, hang daarvan. En jy weet, wat kaas, ek dink wat ook belangrik is om te weet is, as daar baie kaas is, gebruik vars vrugte om jou palet skoon te maak. Want jy kan, as jy na die volgende kaas toe gaan, gaan jy dalk iets mis. Veral ons het 'n super delikate kaas, die Wild Dune. Ekskuus tog. En die Wild Dune is bevat fenugreek. En fenugreek, ek dink oor die algemeen is redelik volksvreemd. En hy gee vir jou heerlike okkerneut nasmaak. So as jy hom gaan eet hier, sê nou maar derde, gaan jy miskien die okkerneut mis. So vir my, ek sou voorstel, maak jou palet skoon, sit terug, geniet jou glasie gin, glasie wyn en dan gaan jy aan. Maar proe dit wat in die kaas is, jy moet dit nie mis nie, want dan mis jy 'n hele ervaring. En dit is wat ons, ek dink, 'n bietjie anders maak, is ons gee vir jou 'n ervaring. Dis nie net jy is onder en jy eet kaas nie. Dis 'n hele 'n hele nuwe wêreld. 'n hele nuwe, ja, ervaring. So as wat lekker is, is julle is hier so, as die mense kom om hulle kaas aankope te doen, kan hulle bietjie vra vir advies en julle kan hulle bietjie guide, byvoorbeeld die gasvrou bedien hierdie eerste of waar enige jou vrae. gaste, watter kaas om te proe en 'n bietjie meer te vertel oor die kaas. Wat ons hier doen is, ek het al my kase word hier verkoop, maar ons is beskikbaar vir kaas tastings, ons maak platters, en vir daai mense wat baie haastig is, wat net gou-gou inhardloop, hulle kan hier by die counter staan en hulle kan vinnig 3 gratis gou proe en dan die mense wat 'n ervaring wil hê, sit rustig, tafel, R100 per kop en dan het 'n hele groot Dis fantasties. Baie, baie dankie vir die geleentheid wat julle vir ons gee en ja, kom verbreed bietjie jou kennis oor kase, veral die kokerboomkase. Dis heerlik, jy gaan nie spyt wees nie. Wees jy nou die gasvrou waaroor die gaste gaan praat en dek jou feestafel met kwaliteit kaas wat almal gaan onthou. So Liesel, sê vir my, vir ons nuwe kykers en gaste wat julle hier wil kom besoek, wat is julle adres en julle kontakbesonderhede? Tye. En julle tye. Enigiemand kan ons volg op Facebook en op Instagram, dis Kokerboom Kaas. Ons adres is letterlik, jy ry 'n kilometer uit Velddrif uit op die Groot Piketbergpad. Verby die kontantwinkel, soos wat die huise minder raak. Ry jy na die klein huis toe, daar's daar 'n grondpaadjie wat sê Bob Makiri en Koker, jy kan dit nie mis. En dan sit 400 meter op die stofpad en dan kom jy by Bob Makiri uit. En ons is oop van 9:00 die oggend tot 4:00 die middag. En ja, of jy nou vinnige drie kaase wil kom proe of letterlik hier wil sit, jy is welkom om jou eie bottel wyn te bring. En ons sit net hier in hierdie oase, familievriendelik en dis rustig. Ja, dis heerlik. Dis fantasties. Daar is mooi. Ja. Nee, ja. Dino, Anita, baie baie dankie vir die heerlike kuier wat julle vir ons gereël het hierso. Ons gaan nou die borde wat julle vir ons gepak het proe en vir julle 'n bietjie later ook wys met alles wat gaan. Maar ja, baie dankie vir die geleentheid en mag julle geseënd wees op die nuwe perseel en ons hoop klomp kykers kom kuier vir julle en baie dankie vir die Hulle is welkom, ons is reg. Is jy reg vir hulle? Dankie julle. Nou ja, toe. Hulle is reg vir julle. Kom kry julle kaas vir die feesseisoen. Totsiens.